Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Ons is vandag hier by VS Handel in Vrede. Ek praat hier met Kobus. Hy gaan my meer vertel wat hulle alles vir jou doen en hoekom is hierdie sommer jou een stop waar jy net kan kom. As jy enige moeilikheid het, kom stop jy net hier en hulle gaan jou uitsort. Ja, die plek het al bietjie uitgebrei vandat ek die laaste keer hier was. Nogal opgewonde om uit te vind hoe gaan hulle jou help. Kobus, hoe lyk dit? Goed en jy? Nee, doodstil, rustig. Luister hier, so eerstens geluk, jy so julle het al 'n bietjie uitgebrei vandat ek die laaste keer hier was, nê. Nee. Ja, in die laaste 2,5 jaar het ons baie veranderinge ingebring. Ons het ons reekse so 'n bietjie weer uitgebrei, winkel geskuif, nuwe agentskappe begin. So ja, nee, is opgewonde tye gewees die laaste 2,5 jaar. Nou sê gou vir my by VS Handel, wat is julle hoof fokus? Watse tipe produkte lewer julle vir die boere? Ons het 'n groot gedeelte van handel. Dis maar gewone welding masjiene, jou tools, van 'n PTO tot 'n engine, grassny, kettingsaag, waterpyp fittings, bietjie trokparte. Dit is ons handelgedeelte en dan ons groot gedeelte is maar ons mekanisasie gedeelte. Waar ons ook 'n sub-dealership is vir Afgri met die John Deere parte. So ja, ons is baie opgewonde daarvan dat ons dit kan begin doen. So actually hoef ek nou net te ry tot op Vrede. Ek hoef nou nie verder te gaan nie en jy gaan my uitsort met enige John Deere goed wat ek 'n probleem mee het. Ons kan jou met enigiets nou help van John Deere. So ja, dit is waar ons baie opgewonde oor is. Dit is spesiaal omdat hulle vir ons 'n kans gegee het dat ons dit net in Vrede kan doen. So ja, die hele Vrede area kan nou net tot by ons kom. Uitstekend. En dan sê gou my, want hulle het van hierdie, om net gou vinnig hier kyk. Dis nou alles van fasteners af, boutjies, moertjies. Soos jy sê, hierso pipe fittings. Jy sien, dis my lekker dat julle actually die galvanized goed het, want deesdae is dit mos net die plastiek goed wat jy kry, né? Nee. Ja, so ons doen maar beide en dan weer eens, ons het hierdie gedeelte ook ingebring vir die boere met vir die krippe, non-return valves. So ja, dit is so bietjie iets van alles. Soos jy gesê het, van welding rods af, even welders, die hele lot en ja, hierso's tot jou skoonmaakprodukte ensovoorts. Sprockets, kettings, belde, wag, hang vas. Hierso's ek like die, want hier is gewoonlik die goed wat jy nêrens kry nie, nê. Ja, so ons het 'n redelike groot reeks hierso. Weer eens, as ons dit nie het nie, ons verskaffers is baie naby, ons kan dit sommer oornag kry hierso. Waar as hulle dit self nie het nie, is dit 2 dae en is dit ook hierso. So ja, dit is een geluk wat ons het met ons verskaffers, ons kan die boer binne 24 ure help. Nou, sê gou vir my, nê, as jy nou besluit, want dis wat ek sê, ek is 2,5 jaar terug hier, toe julle eintlik maar net redelik begin en nog nie al die goed op die rakke gehad nie. Hoe besluit julle watse voorraad om aan te hou op die einde van die dag? Dit is maar elke dag se navraag. As die boere begin 'n navraag het, dan begin ons maar neer te skryf en sodra ons so 3, 4 navrae het van 'n ding, dan begin ons die reekse uit te brei en dan vat ons dit van daar af om seker te maak dit wat ons in die area benodig, dat ons dit in die winkel het en kan vinnig kan kry. En as ek nou daai boutjie of daai moertjie soek wat nou met daai boksie tussenin is, jy weet ek soek hom mos altyd, nê. Nee. Ja. Hoe lank vat dit julle om parte of daai tipe van goed ewen aan die John Deere kant om daai goeders in die hande te kry? Dit hang alles af van verskaffer tot verskaffer. Soos ek gesê het, ons kan van tot 24 uur help. Die meeste 2, 3 dae, maar ons probeer dit so vinnig as moontlik tussen 24 uur na 48 uur dit binne die winkel te hê. Al is dit 'n snaakse ding, as dit moet vervaardig word, dan sal ons die boere tyd gee, maar ja, ons probeer dit binne 48 uur alles uit te sorteer. En dan laaste ding, julle noem dit nou maar trading hours, van wanneer tot wanneer toe is julle oop? Maandag tot Vrydag, 7 tot 5, Saterdag 8 tot 12, seisoentyd is dit bietjie vroeër van 7 tot 12 en dan as dit seisoentyd is, is dit ook wat 24 uur. As ek iets nodig het, dan moet ek maar net bel en dis maar so. Ja, daar is altyd iemand op standby, om die persone te help, veral nou wat ons in die stroopseisoen ingaan. As daar 'n hidroliese pyp breek 3 uur die middag, ons kan uitkom, ons kan nou help. As daar boutjies, moertjies kort of selfs 'n John Deere part of selfs met die plantseisoene, as daar implemente nodig is, parte het, ons is 24 uur omtrent maar hierso. En vang net in die hoek van my oog uit waar ons nie gepraat het nie, sluitparte wat julle ook op het, planterkouters, diskottels, daai tipe van goed ook. Ja, ons het 'n redelike groot reeks daarvan wat ons vir die boere kan kry. Ons kan nou selfs tot die van die minder bekombare skottels en sluitparte kan ons ook nou begine kry wat ons verskaffers begin invoer het. En dan ja, en dan het ons groot op ons Ortman gedeelte, waar ons weer uitsien, daar's weer 'n nuwe invoerder op die Ortman hierdie jaar. So ja, ons kan dit weer verder vat vir die Ortman manne ook vir die toekoms. Right, dit is Kobus hierso van VS Handel. Okay, dit is amazing om te sien hoe hierdie besigheid besig is om te groei en net van krag tot krag gaan. So, as jy iets soek, kom draai hierso, maak seker hulle gaan jou help. Okay, as jy jou nie kan help nie, dan gaan hulle dit either vir jou kry en dan begin aanhou, want dis hoe lyk my die goed is besig om aan te teel hierso. So ja, linkie bo of hier onder, kan jy ook met hulle in kontak kom of kom kuier vir hulle hier by Vrede. Dis die van ons Spice af, tot volgende keer. Groete.